Somstyds is ons menseverhoudinge nie meer gesond nie. Ander kere is ons emosioneel nie gesond nie. Selfs ons liggame is baie keer nie gesond nie. En dit is dikwels te wyte aan misdade wat mense teenoor ons gepleeg het. Ons is nie gelukkig nie. Daardie ongelukkigheid maak ons siek. Dit bring 'n wig in ons verhoudinge met mekaar. En dit bring 'n hindernis in ons gesondheid, emosioneel of liggaamlik. En daarom sê Jakobus 5 vers 16: Bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Belydenis is nie altyd maklik nie. Maar dit is die regte ding om te doen. Jou gesondheid hang daarvan af. Jou gesonde verhouding hang daarvan af. Bely mekaar julle misdade. Dit sal nie net jou gesond maak nie. Dit sal ook die ander persoon gesond maak. En saam met die belydenis gaan gebed. Hy sê dan verder, bid vir mekaar. En in die gebed vergewe ons mekaar. In die gebed verklaar ons mekaar verder onskuldig. En wanneer ons dit doen, kom daar krag van God om te genees. Jou emosies word genees. Die ander persoon se emosies word genees. Julle verhouding word genees. En ook jou liggaam word genees. Bitterheid maak 'n mens siek. Onvergewensgesindheid takel die gesondheid af. Wil jy gesond wees as gevolg van iets wat verkeerd geloop het tussen jou en iemand? Bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar. Dankie Here dat die woord vir ons 'n riglyn gee na gesondheid in ons verhoudinge, in ons emosies en ook in ons liggame. Gee ons die vrymoedigheid en die krag, die deursettingsvermoë om te gaan bely, om te gaan versoen en om gesond te word. In Jesus naam bid ek dit.